Oké, as ons bijvoorbeeld nou gaan kyk na die binaire getallestelsel. Nou, die woordjie binair beteken 2. B is 2. Oké, nou die decimale getallestelsel het ons mos nou 10 symbole gehad. Ja. So hoeveel symbole dink jy sal ons hê in binaire getallestelsel? 2. Ja, en die symbole wat ons het in die binaire getallestelsel is 0 en 1. So met ander woorde, as ons nou getalle moet bou, dan sê ons 0, oké, okay, dis 0. Ja. Die volgende getal sal wees 1. Okay. Maar nou moet jy nog onthou nê, ons het kolomme. Kom, ek gaan hulle nou, dis nou verkeerd wat ek gaan doen, maar net om die punt vir jou te illustreer. Kom ons sê, daar is die ene kolom en die tiende kolom en die honderde kolom. Nou het ons, ons het nou die einde bereik in ons ene kolom. So wat gebeur nou? Wat is die volgende getalwaarde? Want onthou, daar is ons nou nog die hele tyd in 0 gewees in die kolom. So hy gaan ons nou word 'n 1. En dan begin ons weer van vooraf in die ene kolom. Dan word het 1, 1. Nou is ons weer op die einde. Nou het ons weer eens een perk bereik waar ons nie verder kan gaan nie. Maar nou kan die getal, kan nie nou opbeweeg na 2 toe nie, want dit is die einde van sy plek ook. Hy kan ook nie verder voor en toe gaan nie. So die 0 wat nog die hele tyd in die kolom was, word nou 'n 1. En dan begin ons weer van vooraf. Verstaan jy dit so? Ja, ek sien, ja, ek sien. Ok, so wat sal die volgende getal dan nou wees? 1? 0? Ja? 1. Ok, die volgende ene? 1, 1, 0. En dan? Ja. 1, 1, 1. Ja. Ok, nou is ons weer op die einde. Ons is nou weer eens die einde bereik, so die volgende getal sal dan nou 1 daar hê, en ek klomp nulle, en nou begin die proces weer van vooraf. Ok, nou dit is die binaire getallestelsel. Dit is wat ek bedoel met die binaire getallestelsel, want daar is net 2 symbole, en as die 2 opgebruik, en dan moet die letterlijke kolom aan die linkerkant weer begin volmaak. Nou met die decimale getallestelsel, vat het daarom 'n rukkie langer, voordat ons elke keer weer een volgende kolom moet betrek, maar in die binaire getallestelsel gebeur het soos oombliklik. Ja, ja. Jy het net 2 kanse en dan is hy vol, dan moet jy weer een kolom in die linkerkant begin gebruik. Nou, een rekenaar, jy het seker al gehoor, hulle praat van die rekenaar, gebruik die binaire getallestelsel. Want een rekenaar kan, weet, werk ons met elektrisiteit. Nou, elektrisiteit kan of aan of af wees. Verstaan? So, met ander woorde, wat hulle doen, is hulle stuur elektrische sein deur, kom ons sê nou maar van die een microchip na die ander ene toe. En het lyk so. Sê nou maar. En dan wat nou gebeur, is, elke een van die groen streepies wat ek maak, kom ons sê nou maar, is 'n milliseconde. Dan word dit is 1000ste van 'n sekonde, tussen elke een van die groen streepies wat ek gemaak het. Ok? Ok. So wat die rekenaar se brein nou basis sien, is 'n 0 as dit af was, 'n 1 as dit aan is. 0 as dit af is, 1 as dit aan is. Verstaan jy? So die rekenaar sien die elektriese sein as 'n 0, 1, 0, 0, 1, 0, 0, 1, 1. En die rekenaar kan dan 'n spesifieke getalwaarde daaraan koppel. Kom ons sê nou maar, 25. En dan weet die rekenaar, die waarde 25 is 'n A. So hy maak vir jou A op die keyboard, ag op die skerm. Want dis wat hy verstaan, die waarde 25 is 'n hoofletter A. So as jy op jou keyboard byvoorbeeld hoofletter A klik, dan gaan daar 'n getal 25 na die rekenaar se brein toe, hy herken dit en hy sit vir jou hoofletter A op die skerm. Wow, okay. Verstaan, dis hoe rekenaar werk, aan af, aan af, aan af. Hulle het, die rekenaar het miljoene der miljoene sulke syne. Nou as jy byvoorbeeld gaan dink, 1 megabyte, weet mos, een mens praat van die rekenaarse harde skyf is in megabyte en sulke type goed, is in gigabytes en kilobytes en so aan. Ja. Nou elke een van daai syfertjies, die 0 en die 1, is 'n bit. Ok, nou een typiese rekenaar sal byvoorbeeld 8, kom ons sê nou maar 8 of 16 bits, maak 1 byte.
Ok, so elke, kom ons sê nou maar, elke 8 syferkies in die binaire getallestelsel is 1 byte. So 1000 bytes is 1 kilobyte. En 1000 kilobytes is 1 megabyte. So met ander woorde, as jy 'n rekenaar het met 100 megabyte hardeskyf, dan kan hy 100 maal met 1000 maal met 1000 bytes stoor. En elke byte is 'n karakter, so jou rekenaar kan weer goed van die hardeskyf af gaan lees later. En waardes daaraan koppel, want hy stoor dit as 0 en 1. Ok, nou kom ons kyk net gou, hoe bepaal een mens nou wat is die getalwaarde van een binaire getal? So kom ons sê byvoorbeeld ons het 0, 8, 1, 0, 1, 1. Wat jy doen, is jy sê vir jou, onthou ons, ek het mos net nou gesê, ons praat van die 1 en die 10 en die 100 kolom, toe het ek nog vir jou gesê is verkeerd, onthou jy? Ja. Ok, net was net ter illustratie. Wat jy doen is jy sê so, 2 to die mag 0, 2 to die mag 1, 2 to die mag 2, 2 to die mag 3, en so sal jy nou aangaan na links toe. Alright, en dan sê jy, 1 maal 2 to die mag 3. Nou wat is 1, 2 to die mag 3? Is 8. Ok, so daar is 8. Ok, is 1 maal 8. Ok. Daar is 0. Ja. Daar is 1 maal 2 to die mag 1 is 2, en 1 maal 2 to die mag 0 is 1. En jy tel hulle allemaal by mekaar, dan kry jy 11. So 1, 0, 1, 1 se waarde is 11. O, ok. En dis hoe die waardes uitwerk. Hoe het oom bedoel, daar aan 'n 1, 10 en 100 is verkeerd? Kijk, ek het mos gepraat van die kolomme. Nou nou, op die vorige skerm, toe het ek mos gesê, ons sê, dis 'n 1 kolom, en toe 'n 10 kolom, en 'n 100 kolom, en soan. Ja. Maar die 1 en die 10 en die 100 en die 1000 is net geldig as ons decimale getalle gebruik. Ek kan nie daai kolom, die tweede kolom, 'n 10 kolom noem nie, want ons het nie 10 getalle voordat ons daar kom nie. Ok, so ek het sommer net om vir die idee van die kolomme en die plekwaardes en die goed te verduidelik, het ek gesê, kom ons noem hulle maar, weet, die 1 en die 10 en die 100 kolom. Maar in een decim, ach, in een binaire getallestelsel mag jy dit nie so doen nie. Dit sal totaal en al verkeerd wees, om te praat van 'n 10 kolom. Dit is jou 2 to die mag 1 kolom, jou 2 to die mag 2 kolom en jou 2 to die mag 3 kolom. Alright, nou dieselfde ding gaan nou gebeur as jy by enige ander getallestelsel werk. So kom ons kyk byvoorbeeld na getallestelsel 8. Dan gaan jy hê 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Nou hoe gaan jou volgende getal lyk? Wat links van hom? Ja. Seker 0, 0, 0 tot daar, ja, en dan so, ek weet nie 1, want onthou nou, daar is ons nog die hele tyd nulle gewees in die tweede kolom. Ok, en toe onthou ons ek praat nou spesifiek van 'n grondtal 8 getallestelsel, so by 7 is ons nou vol. In 'n decimale getallestelsel het ons by 9 vol geword. By 'n binaire getallestelsel het ons by 1 vol geword. In 'n grondtal 8 of 'n oktale getallestelsel raak ons by 7 vol. So dan volg die volgende kolom spring dan 1 op. Okay. Nou wat dit nou baie moeilik maak, nee, hier moet jy baie goed kop hou. Want as ons nou gaan kyk na 'n desimale getallestelsel, as ek vir jou daai neerskryf, 10. Wat is die waarde van 1 en 0? Die waarde is 10. Nee. Ja. 'n 1 en 'n 0 langs mekaar in 'n desimale getallestelsel ken jy as die getal 10. Ja. Maar in 'n binaire getallestelsel is 'n 1 en 'n 0 2. Okay. Verstaan? Sy waarde is 2 en in 'n oktale getallestelsel is 1 en 0, die wat ons nou net daar gehad het. In 'n oktale getallestelsel is die waarde van daai 1 en 0 8.
Verstaan, so jy moet baie versigtig wees, dat jy nie die ding lees in 'n decimale verwysingsraamwerk, en sê sy waarde is 10 nie. Want jy moet kyk na watter getalle stelsel jy mee werk.